Welkom bij Veerland Gemeente, die gemeente wat een geestelijke tuiste biedt voor oud en jong, waar u kan staatmaak op kwaliteit pastorale verzorging en contextuele prediking voor eie tijdse mensen. Geniet uw tijd samen met die woord van die Heere. Ons is hier om die Heere te loof en om te prijs en zijn naam groot te maken. En jij is hier vandaag omdat jij graag hier wil wees. En God is hier om jou te ontmoet. Hij wil met jou en niemand anders vandaag bezig wees. Hij wil vandaag voor jou kom verseker dat hij jou niet vergeet het nie. Dat hij jou God is. Ik weet, ons sit dalk hier en ingeskakel en kyk na hierdie dienst en een week wat dalk voorlee wat jou kan bekommerd maak. Onzekerheid wat vir jou leen wacht dalk die volgende paar maanden. Maar weet net een ding, God is hier. Hij het jou niet vergeet nie. En daarom wil ik jou uitnooi om ook jouself in te stem vandaag, om jouself op te breek vandaag, zodat God door die geest van God met jou kan werken, dat hij jou kan ontmoet, dat jy die stem kan horen in die geraas van die wereld, en dat jij ook in die oomblikke nou met niks anders sal bezig wees, als om ingestemd te wees om Godse stem te hoor. Kom ons word dan ook net eers stil voor hom. Hemelse Vader, dankie dat ons ook in die stilte van hierdie ochenduur, ja Heere, die voorreg mag hê om ongehinderd nou stil te word voor U, ons koning, ons herder en ons Heer. En daarom bid ek, Heere, dat U ook nou in die volgende paar oomblikke, ja Heere, as ons hier is om U te loof en te prijs en te kom luister naar je stem, op een besondere manier met ons sal bezig wees. Dat ons Heere die voorrecht sal beleef in hierdie paar oomblikke so saam as die kerk. Die voorrecht Heere om na die stem te luister. En daarom is ons gebed ook, Heere, kom praat maar net vanoggend. Want die kinders is hier om te luister na die stem en te hoor wat u vir ons wil sê. Amen. Geliefdes, die Heere wil ook vir jou kom goed vandag en kom verseker van sy liefde, van sy genade en van sy barmhartigheid. Wees daarom ook gegroet van hom, die Vader, die Seun en ook die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam lied 215. Die woorde sal ook op die skerm verskyn en ook as jy by die huis ingeskakel is, sal het ook op die skerm dan verskyn. Lied 215, 'n pragtige lied wat sê, besing die lof van Jesus saam, ook engele bring om eer, juig hemel, aarde, roem sy naam en dien hom, volg hom, loof hom, Christus die Heer. Kom ons staan as ons in die kerk is en u wat by die huis is, kan maar net sit. En ons sing hierdie pragtige lied saam, die 215 tot eer van die Here. Ons sing daarvan die eerste, die vierde en die vijfde strofe.
dink, PJ is net jy en die kinders wat sal uitgaan nou, hulle sal daar in die saal by mekaar kom, en mag die Here ook hulle saam wees dan so daar seën. Baie dankie PJ en Nita, en daar is hulle ook. Goed, ek wil hê dat ons moet saam lees by die geleentheid, uit die boek Sefanja. Nou, dit is seker nie baie bekende boek nie, dit is nie boek wat ons elke dag lees nie, dit is nie boek waarmee ons bekend is nie, dit is so boek wat ons daarom weet, as iemand praat van Sefanja, dan sal ons daarom gaan soek, hopelijk nie in die Nuwe Testament, nie maar in die Oude Testament, en ons sal so bykie rondblaai en ons sal uiteindelik kry. Nou, ek wil hê ons moet uit hierdie boek vanoggend lees, hoofstuk 3, vers 14 tot 17 gaan ons saam lees, aangrypende woorde van die Here. En ek wil hê dat ons eers moet saam bid vandag, voor ons hierdie woord sal lees, en dat ons ook vir die Here daarom sal vra, om ons harte oop te maak, as ons vandag hierdie woord in sy hand neem. Kom ons bid dan ook net saam. Hemelse Vader, dankie dat ons u woord in ons hande kan neem vandag. Dankie Here dat ons daaruit kan lees en daaroor kan nadink. Here, en daarom wil ons bid vanoggend en vra, as niemand Here met ons sal besig wees vandag nie, wil u nie, Here, nou rondom hierdie woord met ons elkeen besig wees nie? Here, as dit vandag ook in hierdie oomblik dalk voel dat niemand na ons sal luister nie, wil u nie, Here, maar ook neerbuig na ons en luister na ons hart en ons wroeging en ons kommer nie. Here, as niemand in hierdie lewe ons meer raak sien nie, Here, wil u ook maar net neerbuig en ons maar net ook vandag rondom u woord, as ons daarna luister en lees en daaroor nadink, verseker dat u een God is wat diep in ons harte kyk, dat ons lewe elke oomblik aan u goed bekend is, dat u ons deurboor in die grond en elke oomblik ons sien in hierdie lewe. As Here mense ons dalk vergeet, Here wil nou ook nou in hierdie woord wat ons gaan lees, ons herinner, dat U ons God is en ons nooit, maar nooit sal vergeet nie. Kom nou Here, kom praat met ons. U mense kinders is hier om te luister. Amen. Uit die woord van Here wil ons saam lees uit Sefanja 3. Vanaf vers 14 tot en met vers 17 gaan ek lees. Juig Sion, juig Israel, sê die woord. Wees met alles wat jy is, vrolik en bly Jerusalem. Die Here het een einde gemaak aan jou straf. Hy het jou vijande laat pad gee. Die koning van Israel, die Here is by jou. Jy hoef geen ramp meer te vrees nie. Daar die dag sal daar vir Jerusalem gesê word, moenie bang wees nie, Sion, moenie jou hande moedeloos laat hang nie, die Here is jou God, en hy is by jou, hy die krijgsman wat red, hy is vol vreugde oor jou,
Hij is stil tevrede in sy liefde. Hij jubel en juig oor jou. Hoor jy dit? Misschien moet ek dit weer vir lees, vers 17. Eindelijk die tweede gedeelte van vers 16 ook net lees. Moet nie jou hande moedeloos laat hang nie. Die Heere jou God is bij jou. Hij die krijgsman wat jou red. Hij is vol vreugde oor jou. Hij is stil tevrede in sy liefde. Hij jubel en juig oor jou. Hij jubel en juig oor jou. My broer, my sister, as ek en jy die boek Sefanja vat, dan sal het nou nie hierdie indrukwekkende boek wees wat jy op 'n boekwinkelse rakke kry, wat onder die kategorie van hierdie topseller sal wees nie. Hierdie blitsverkopers nie. Nie baie dik boek nie. Net 3 hoofstukke. Dit vertel nie die aangrypende verhaal wat jou sal het meesleer in hierdie wêreld en hierdie boek vat en om vir almal wil gaan wys nie. Jy sal nie kennis neem van hierdie dun boekie wat al lê op 'n boekrak nie. Hy is maar deel van die profete wat ons opgeteken kry in die Ou Testament. Ek en jy lees hom eenvoudig net nie. Is nie deel van ons kanon nie. Is nie Psalm 23 wat ons aangryp, wat ons ken, wat ons opsê en wat die Bybel oop lees, mense in die huis kom nie. Maar toch is hierdie boek 'n aangrypende boek. As jy hom gaan vat en hom lees van hoofstuk 1, dan gaan jy agterkom, jy wil hom nie neersit nie. Hy gaan jou lewe omkeer. Jy gaan die vol inhoud van die evangelie boodskap van vers 1 in hoofstuk 1 kry. Tot aan die einde van hoofstuk 18, wat ons so pas gesing het, waar hy met hierdie vrolike lied eindig. Boek wat jou gaan aangryp, wat jou vertel van die evangelie boodskap, wat jy nie weet nie. Die verhaal wat ons eenvoudig vergeet, die kant van God se liefde wat ons vergeet het, wat die wêreld in ons lewe kom stil maak het, wat ons omstandighede waarbinne ons lewe eenvoudig ons blind gemaak het om te sien hoe klop God se hart vir ons hier in Sefanja. Die wêreld het jou vermoë om te luister na God uitgewis. En Sefanja wil juist vir ons weer hierdie voorreg kom gee. Om te midde van die geraas van hierdie wêreld die hart van God wat klop vir jou en my weer te ontdek. Die oordeel van God kan ons nie ontspring nie. Ons kan het nie ontsnap nie. Die Heere sê, daar kom 'n dag dat ek jou gaan oordeel. Maar hy loop hier die ongelooflike pad met in Sefanja met jou en my om te kom vertel dat God se hart ook anders klop vir jou en my. En wat is dit? Dit bring ons by hierdie gedagte dat God se loutering, God se genade
is die dominante taal wat hy praat oor jou en my. Eerder is hierdie verwoestende effect wat baie mense het, wat vir my len wag as God weer gaan kom. Hy breek vir ons die hart van God in sy fynste detail oop en sê, kyk, ek loop met jou op pad, my kind. Ek moet jou uiteindelik beoordeel en veroordeel. Jy verdien uiteindelik die dood, maar ek is God. My hart klop anders vir jou. Ons het gelees hier in die einde van hierdie hoofstuk wat ons saam gelees het, dat God sê, hy het jou sondes wegkom neem. Hy het een einde daaraan gemaak. En daarom behoort ek en jy nie, soos mense wat moeg en moedeloos is, met ons hande langs ons sy te gaan staan, en te wacht dat God maar net moet oordeel, en my straf moet kom uitdeel. Nee, God sê, hy kyk nie na dit wat jy doen, oor jou, na jou leven nie. Hy kyk deur die bril van Jesus, sy sonverdienst aan die kruis, na jou leven. Jy is niet gemaak. Die genade van God, is die bril waardeur hy kyk na jou en my leven. God dank daarvoor. En daarom kom hierdie boek en sê vir ons in die einde, daarom kan ons sing en juig en bly wees, omdat ons op hierdie pad van loutere hel geloop het, en het vir jou en my gevoel het of ons weggedwaal het van God, maar dat God sy oordeel telke male verdryf is, deur sy liefde wat vir jou en my sterk brand. En daarom kan ons ook omstaan en opgewonde wees en te weet, hier is een God wat anders dink oor jou en my lewe. Wat anders praat oor jou en my lewe. Wat anders kyk na jou en my lewe. Wat vir jou en my gebring het om die onmoontlike moontlik te maak. Namelijk, om te lewe elke dag uit die hart van Godse vergifnis vir jou en my. Is sy liefde wat in sy seun in hierdie wêreld ingestuur het. Dis sy seun se lewe toe het grond raak by die aarde, wat die liefde van God kom proklameer het, en vir jou en my die voorreg gegee het, om te lewe, as vry gemaakte mense. Hoor jy dit? Is alles moontlik, sê Sefanja, omdat Jesus gekom het, dat hy jou gebring het by 'n punt om te sê, my seun het in jou plek kom lewe en sterwe. Jy ken die waarheid en versoeningskommissie, het daai verhale gehoor. En dit is een verhaal wat my aangegryp het. Een verhaal van 'n vrou wat vertel dat haar seun brutaal vermoor is. Dat sy daar sit en hierdie griesame verhaal vertel. 8 jaar later is haar man weggevat ook en ook vermoor. En hier sit en luister die polisman wat het gedoen het. Kan jy het indink? Wat moes deur hierdie man sy lewe geflits het?
Hoe moes die ma gevoel het om te vertel van haar kind en haar man wat om die lewe gebring is. Toe het einde klaar vertel het, vraag die voorzitter om ambte, vir haar, mevrou, is nog iets wat jy wil sê? Sy sê, ja, drie dinge wil ek sê. Sy sê, ek het hierdie man vergewe, wat hy gedoen het aan my. Hy het my seun, my man, weggeneem. Maar ek het hom vergewe. Hier is geen haat meer aan my nie. Sy sê, ek wil vir my een tweede ding kom vertel. Sy sê, ek wil hê dat hy twee keer by my in huis moet kom. En ek wil by daai geleenthede, wat ek vir hom wys, wat liefde een ma nog in haar hart het, vir een man wat het verloor het. Sy sê, ek wil die derde ding doen. Ek wil my liefde aan die man kom verklaar. Daar was een stilte. Een van die meest aangrypende verhale wat vertel is. Maar dit is die verhaal van Sefanja ook. Wat vir jou en my wil kom sê, so lief het God vir jou gehad. Ons moes onder die oordeel van God kom staan het. Maar hy kom toe in sy liefde uiteindelik aan jou en my. Daarom kom sê in hierdie tekstgedeelte ook vir ons, al staan ek en jy uitgeput en moeg en moedeloos, weet net een ding, het is nie die einde nie. Godse genade is groter as jou en my ervaring en moeg en moedeloosheid oor hierdie lewe. Sy liefde brand te sterk vir jou en my. Hoe sê hy 11 vers 8 kom sê het so mooi, hy sê, ek kan het hier oor my hart kry, om jou, om die lewe te bring, jy is my kind. En dis wat Sefanja ook hier kom sê, jou sondes is vergewe, jy moet juig en jubel en opgewonde wees, omdat God anders kyk na jou en my lewe. En hoor wat sê God vir die volk wat staan en eindelijk veroordeel moet word. Hy sê, ek met julle pad geloop. Maar hoor een ding. Ek is by jou. Ek het jou nie vergeet. Ek kyk dier die bril van dit wat my seun in hierdie wêreld kom doen het na jou my lewe. Ek is by jou. Jy kan weet, dit bring vir jou die geleentheid om dit te beleef dat God se oordeel oor jou en my verby is. Daar's geen oordeel meer vir jou en my nie. Dis Godse teenwoordigheid wat sy oordeel verdryf het in hierdie volkse lewe. Dis by jou. Wow. Dis die God wat nog steeds ook vandag vir jou wil kom sê. Jy het my dalk vergeet. Maar een ding moet jy weet. Ek is by jou.
My liefde, verdryf selfs die oordeel wat ek moet volstrek. Dit is soos wat nie genoeg is nie. Dink jouself net in. Jy staan die beskuldigingsbank. Jy wag vir jou uitspraak van hoe lang. En nu hoor jy nou, ek is vol vreugde van jou, oor jou. My hart is opgewonde oor jou lewe. Ten spyte van die seer wat ons aan die Here gedoen het, en nog elke dag doen, en weer môre oor môre sal doen. Kom sê die Here vir jou en my, jy moet dit weet en hoor, ek is vol vreugde oor jou lewe. Ek is opgewonde oor wie jy is. Ek kyk nie soos die wêreld na jou of dalk soos jouself na jouself nie. Nee. Ten spyte van jou belewenis moet jy in die geraas van hierdie wêreld ingestem wees en hoor dat God vir jou kom sê, hier is die waarheid. Ek is by jou. Ek is vol vreugde oor jou lewe. En dis die hoogtepunt. Die Here sê hy is stil tevrede in sy liefde. As hy dink aan jou en my lewe. Hy juig en jubel oor jou. Dis 'n belofte, my broer en suster, wat vir elke kind van God geld, gister, vandag en tot in ewigheid. Ek en jy kan en moet dit elke dag, elke sekonde van ons lewens, onder elke omstandighede, vir onsself toeëien. Ons het die voorreg om met die krag van hierdie belofte van God te gaan lewe. Die groot vraag is egter net, doen ons dit? Dis wat God in sy woord vandag vir jou kom sê. Jy wat onder die oordeel van God staan, die dood, moes ontvang het. Jou sondes is vergewe. Ek is by jou. Ek is stil tevrede oor jou. Ek jubel en juig oor jou. Ken jy die hart van God so oor jou lewe? Ken jy hierdie God wat so oor jou dink? In die lewende vertaling kan ons hierdie vers 17 soos volg vertaal. Die Here jou God is in jou midde, nie by jou nie, in jou midde. Hy is 'n held wat jou bevry, wat jou losruk van jou sondige bestaan en vir jou die lewe kom gee wat jy nooit oor kon gedroom het nie. Hy verheug hom elke oomblik oor jou. Sy lewe is gevul met blydskap oor jou bestaan en oor jou lewe. Dis die God wat ons aanbid. Hy maak vir jou en my nuut met sy liefde.
Hy verskuif nie net sekere ding in ons lewe rond nie. Maar hy maak vir jou en my in totaliteit nuwe mense wat nuut moet dink en leef oor God. Want hy dink nuut oor jou lewe. Jy weet, as God na jou en my kyk, dan wil en ek op die hoogste toring in die wereld gaan staan en het uitpas syn van die wereld. Werner, my naam, Koos, Ad, jy is my kind. Wereld, luister hierna, hier is my kinders wat ek oneindig lief het. Ek is stil tevrede oor julle lewe. Hy kan dit nie van homself hou nie. Hy wil dit van die wêreld uitpasuim, want dit is die God wat ek en jy aanbid. Nie ons belewenis as die wêreld om ons skree en hierdie stembel stil maak nie. Nee. God wil elke oomblik vir jou herinner. Hy is by jou. Hy is opgewonde oor jou lewe. Die wêreld kan jou afskryf, ja. Jy kan dalk so voel en dink, maar God dink nooit so oor jou lewe nie. En hy sal nooit in ter ewigheid so dink oor jou lewe nie. Hoe denk jy oor hom? Weet jy en leef jy soos mense wat weet en het glo dat God elke oomblik onder alle omstandighede by jou is? In jou midde intrek gemaak het, jou ken, en elk oomblik weet wie hy is. Ken jy hom so? Is jy ook opgewonde oor hierdie God? Jubel en juig jou hart vandag ook, en is jou lewe vol van vreugde om die Here te dien en om te loof en om te prys oor alles wat hy vir jou gedoen het. Maar dis hoe God oor jou dink en my dink. As jy na jou eie lewe kyk en jy kyk na hierdie wêreld en jy kyk en jy luister en jy probeer vir God sien, sal jy ook in jou eie lewe getuig, ek is stil tevrede oor hierdie God wat sy lewe vir my afgelê het. Dis die God wat ek in jou aanbid. Mag ek en jy ook hom so gaan dien. Dis hy wat ons vergewe het, ten spuite van die dood wat ons verdien het. Dis hy wat sy hart vir jou en my klop, omdat hy in God is en nie 'n mens nie. Kom ons gaan lewe uit die krag
van hierdie ervaring wat God oor elkeen van ons het. Kom ons gaan word ook opgewonde en gaan dien om en gaan loof om met alles wat ons het. Amen. Hemelse Vader, Heere Jesus, baie dankie vir u woord. Dankie Heere dat hier die waarheid van die woord elke dag waar is en waar sal bly in ons levens. En daarom wil ek bid, Heere, dat u ook vir ons as u kerk sal neem en ook sal opgewonde maak oor u. Leer vir ons, Heere, ook om die krag van hierdie waarheid elke dag te gaan lewe. En daarom, Heere, wil ek ook kom bid dat u ook hierdie week en alles wat vir ons lê en wag, ja, Heere, ook kom vra dat u ook elke oomblik by ons sal wees. Maak ons bewus elke sekonde dat u in God is, wat jubel en juig oor ons en by ons is, elke sekonde van ons levens. Kom seën vir ons en leer vir ons, Heere, om vas te hou aan hierdie waarheid en ons diep te veranker in hierdie woord en die beloftes en in die lewe. Amen. Ons het nou geleentheid om die Heere te dien met ons dankoffers. U wat ingeskakel is, u kan dit doen elektronies, deur die besonderhede wat nou op die skerm verskyn. U wat hier sit, gaan die geleentheid kry om die Heere te dien met die dankoffer as ons ook uitstap vandag. Baie dankie ook dat u op hierdie manier ook die dankbaarheid teenoor die Heere betoon. Ons gaan nou sing as gemeente 'n pragtige lied. Lied 488, lied 488, die woorde verskyn op die skerm vir u wat ingeskakel is, en die woorde wat sê helder skyn, die lig vir die nasies, 'n vreugde glans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien is die lig, mag die lig Heer, deur ons ook kom skyn. Kom ons sing strofe 1, Dawid 3 en 5 terwyl van die tyd, 1, 3 en 5, lied 488, Tanirina 1, 3 en 5, en kom ons, man, vers 5 is eintlik hierdie hoogtepunt van hierdie lied, dit bring vir jou by hierdie oomblik wat jy eintlik hierdie dak wil lig, en eintlik wil opspring en hierdie net kom loof oor wat is, en kom ons sing dit vandag so, kom ons sing dit uit volle bors uit, vir hierdie God, wat sy lewe vir jou afgelê het. 1, 3 en 5, lied 4, 8. Thank you.
ons mekaar weer sien, mag God in die palm van sy hand stevig, maar stevig vasthou. Amen. Ons vertrou dat u die tyd saam met die woord van die Here geniet het. Mag die Here u seën en sy hand oor u hou tot ons mekaar weer sien.